O, jyre, kwas. Mens kan jylle nergens jou vat hier, dan maak jy. Nou, dan vang jylle krokodil. Nee, maar as krokodil het al gevang het. Wacht, Hoe het jy die krokodil, het hy die para geëet? Ja, ek het rond nog so te kom, en toe los ek hom. Was nog als oud daar in die hoek sit vast. Jy moet die lijn afsny hoor. Nou, ons gaan nog eerst by die spel. Ja, jy moet jy van die krokodil. Dit is een leur, hy het een kunstaas in. Kok is die lekkerste fight wat ek nog gehad het. Ons kan beter hê. Kok, ek het 'n groot vis gevang. Wat sou so? Hey, hy's uit, dankie vader. Sien hy het hom gebyt, nee. Wat ek sien, Joe. Ja, die loer is nog al raai. Hoop het hy die ding nie op hier so spring en iemand gryp nie. Ja, lyk nie.